Dis seker een van die heel belangrikste dinge in die lewe om te groei in die liefde. Daarom wil ons graag hê dat julle saam met ons kom groei in die liefde wanneer ons vanaf 5 Februarie die 40 dae van liefde gaan aanbied by Suiderparel gemeente. Ons wil saam met God op 'n reis gaan en meer ontdek hoe hy wil hê ons mekaar moet lief hê. Liefde is eerlikheid. Vir my beteken liefde om te aanvaar net soos wat dit is. Liefde is om te kan deel. Eerste ding vir my om liefde te kyk is geduldigheid. As ons iets saam doen. En liefde is die Here. Iemand wat lief is, vergewe maklik. Ons wil graag in hierdie 40 dae groei in hartlikheid, sodat ons die hart van liefde en deernis en omgee weer kan terugvind in die gemeente. Is dit nie wonderlik nie dat die hele gemeente en ook almal wat by ons wil inskakel vir 40 dae dieselfde fokus kan hê? Terselfdertyd is dit dan ook sommer 'n kans vir 'n hele klomp nuwe leiers om in te skakel en betrokke te raak, en ook mense wat dalk nie heeltemal so betrokke is nie, ook deel te laat word van hierdie wonderlike reis. And you practice what you preach and what you tell you achieve. Father, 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 help us and some guidance from above. People got me questioning, where is the love? So, hoe neem mens deel aan die 40 dae? Wel, daar's klein groepe en eredienste en 'n lekker celebration op die einde. En dan kan elke huisgesin ook saam huisgodsdienst hou. So, moet dit nie mis nie, dit gaan great wees. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love makes me Wil jy 'n gasheer of 'n gasvrou wees vir 'n klein groep gedurende die 40 dae van liefde? Wel, dis baie maklik. Al wat jy moet doen is kry al die inligting en materiaal by die kerkkantoor, nooi jou vriende of mense wat die Here oor jou hart plaas en kuier lekker saam een keer 'n week. Daar is ook in die materiaal uitnodigingskaartjies waarmee jy die mense kan nooi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your love makes me sing. Die Bybel sê dat ons sonder liefde niks is nie. So die teenoorgestelde is ook waar. Met liefde is ons alles. Dan werk ons geloof. Dan verstaan ons wie God is. Dan verstaan ons God se hartklop. En ons verstaan hoe die mense lyk na wie toe God ons stuur om liefde te gaan uitleef. So moenie dit mis nie. Dit gaan jou gesinslewe verander, jou verhoudings, jou huwelikslewe en enige verhouding waarin jy staan. So word deel daarvan en kry iets wat blywend is vir die res van jou lewe. Want sonder liefde is ons niks. En liefde, sê die woord, hou vir altyd.